Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White, gevul met sy geregtigheid. Salig is die wat honger en dors na die geregtigheid, want hulle sal versadig word. Matteus hoofstuk 5 vers 6. Geregtigheid is heiligheid, gelykenis aan God, en God is liefde. 1 Johannes hoofstuk 4 vers 16. Dit is ooreenstemming met die wet van God, want al u gebooie is geregtigheid. Psalm hoofstuk 119 vers 172. En daarom is die liefde die vervulling van die wet. Romeine hoofstuk 13 vers 10. Geregtigheid is liefde, en liefde is die lig en die lewe van God. Die geregtigheid van God word in Christus beliggaam. Ons ontvang geregtigheid deur hom te ontvang. Geregtigheid word nie verkry deur pynlike stryd of vermoeiende arbeid nie, ook nie deur gawe of offerande nie, maar dit word vrylik gegee aan elke siel wat daarna honger en dors. O almal wat dors het, kom na die waters, en wie geen geld het nie, kom, koop en eet, sonder geld en sonder prys. Jesaja hoofstuk 55 vers 1. Hulle geregtigheid wat uit my is, spreek die Here, en dit is sy naam waarmee hy genoem sal word, die Here ons geregtigheid. Jesaja hoofstuk 54 vers 17 en Jeremia hoofstuk 23 vers 6. Geen menslike middel kan voorsien wat die honger en dors van die siel sal stil nie. Maar Jesus sê, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie. En wie in my glo, sal nooit dors kry nie. Johannes hoofstuk 6 vers 35. Hoe meer ons van God weet, hoe hoër sal ons ideaal van karakter wees en hoe ernstiger ons verlange om sy gelykenis te weerspieël. 'n Goddelike element kombineer met die menslike wanneer die siel na God uitreik en die verlangende hart kan sê, wees net maar stil tot God, my siel, want van hom is my verwagting. Psalm hoofstuk 62 vers 6. Die voortdurende uitroep van die hart is, meer van u, en die Gees se antwoord is altyd, veel meer. Romeine hoofstuk 5 vers 9 en 10. Dit was die Vader se welbehae dat in Christus die ganse volheid sou woon, en julle het die volheid in hom. Kolossense hoofstuk 1 vers 19 en hoofstuk 2 vers 10. Christus is die groot bewaarder van regverdigende geregtigheid en heiligende genade. Almal kan na hom kom en sy volheid ontvang.